Wat 'n goeie môre ook aan almal daar buitekant wat luister en wat kyk en uitsending volg. Kom sing hierdie laaste liedjie wat ons gaan sing ook lekker saam met ons en baie welkom ook by hierdie erediens geleentheid. Kom ons sing lekker saam. Rus gee. Neem my juk op julle en leer van my want ek is sagmoedig
en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Net tot sover wat die woord van die Here betref. Nou, ons tema vanmôre waar ons met u gesels is, kom tot ruste. Ek weet nie of julle dit al gehoor het nie. Ek dink veral die van julle wat so 'n bietjie besig is van die jonger kinders, of toe jy jong was, 'n kind was, het jy dalk dit gehoor by jou, maar kom nou tot ruste. As jy baie keer so 'n bietjie bedrywig is of te besig is, né? Nee. Ons sien baie keer vir mense wat baie opgewonde is en wat baie bedrywig is en jy hulle maak jou moeg net om vir hulle te kyk. So besig is dan voor jy bedenk om vir hulle te sê kom nou net tot ruste. Dis ons tema van môre. En hierdie gedagte van kom tot ruste is 'n onderwerp wat baie gereeld ook in die Bybel voorkom. Ons lees dikwels van hierdie rus of dan ook van die teenoorgestelde daarvan, van onrus. En dit is iets wat niks vreemd vir ons elkeen is nie. As ons kyk na Genesis hoofstuk 2, daar lees ons van God het op die sewende dag gerus het. Wat beteken daardie woordjie rus? In Psalm 42 lees ons van Dawid wat praat van sy siel, sy binneste wat onrustig is in homself. In Psalm 23 ken ons almal, hy praat daarvan, die Here is my herder, hy lei my na waters waar rus is, né? En dan lees ons ook so 'n bietjie verder in Israel se geskiedenis, toe hulle in die land Kanaan ingetrek het, het die Here vir hulle rus rondom gegee van hulle vyande. Dit was die afwesigheid van oorlog gewees. In Lukas 10 vers 41, wat net so 'n paar voorbeelde gee, dan lees ons dat Jesus vir Martha gesê het, jy is so besorg en verontrus oor baie dinge. Amper asof Jesus vir haar ook gesê het, kom nou tot ruste. Want jy is te besig met allerlei goeders. En dan hier in Matteus 11 vers 28 en 29 lees ons twee keer van hierdie gedagte van rus. Hy sê aan die een kant, hy sê ek sal julle rus gee en dan sê ek ook julle sal rus vind. Dit is baie mooi verskil. Onderskeid ons moet maak tussen daai twee gedagtes. Ons gaan later daarby kom, maar die gedagte van rus is 'n baie sterk en gereelde tema. En een van die hooftemas in die woord van die Here. Net kyk na waar alles begin het. God het die aarde, iemand die aarde geskape en het die dag van rus daar ingestel en het die mens in daardie rus eintlik ingeplaas. En wat ek sê, hulle moet nou rustig lewe en hulle moet werk en so aangaan, maar hulle is in 'n rus posisie geplaas. Ek het so kan stel van absolute vertroue met die Here. Wat gebeur met die sondeval toe verloor hulle daardie rus? En die res van die Bybelse geskiedenis is eintlik 'n soeke van die mens na daardie rus, om werklik rus in sy siel te vind. En dan kom Jesus en hy sterf aan die kruis en hy bewerk, hy herwin vir ons daardie volkomme rus. Sodat ons ook eendag in die ewige rus kan ingaan. So die tema van rus is reg deur die Bybel. Maar as ons praat dan van hierdie rus of dan die onrus wat baie mense ervaar, wat beteken dit? En baie keer moet jy mens gaan kyk na die teenoorgesteldes van die woordjie rus. En ek het so 'n paar van hulle net gaan uitsoek en vir u dan ook hier geplaas. Dinge soos rusteloosheid, om onrustig te wees, om te stres, om kommer in jou hart te hê, om verontrust te wees, om ontevrede te wees, om onstuimigheid in jou binneste ervaar, om 'n stryd te beleef. Dis alles die teenoorgestelde van die rus wat die Bybel van praat. Rus dui nie noodwendig op die afwesigheid van irritasies of beproewings nie, maar rus dui op 'n vrye en 'n kalm vertroue te midde van dit. Dis iets wat mens moet ontdek. Iets wat alleen met die Here kan vind. Rus dui ook nie noodwendig altyd in die Bybel op die hemel nie. Sien baie keer praat baie keer van rus en baie graag op skrifte het dit ook dat wat aangebring rus en vrede, jy ken dit ons nê. Nee, of rest in peace. Jy hoor van die tannie wat die ou tannie wat so kwaai was. Toe sy met die grafteen gaan, toe sê sy vir die ou die grafteenmaker, sit hier op rest in peace, maar sit hier onder aan tot ek kom. Nou ja, dis 'n tannie wat daar man seker gevoel het so 'n bietjie by huis, nê. Maar in elk geval so rus is iets wat ook hierna gaan kom vir baie mense. Maar om dit saam te vat, die hele gedagte van rus
beteken om aktiwiteit te staak. Ek wil net iets bietjie volg na my kyk. Dit beteken ook om vry van kommer en angs te wees. En ek het 'n voorbeeld daarvan gevat. As jy nou, ek het nou nie te veel geld gevat want die meeste mense het nog nie baie geld nie. Oor nie. As jy R1000 in die bank gaan sit, gaan deponeer. So 'n spaarrekeningkie. Wat doen jy? As jy dit nou daar gaan deponeer. So daai by die huis kom, dan gaan die bankmeester sê vir meneer, is my geld nog veilig? Is dit nog daar? En môreoggend dan bel jy hom weer so twee of drie keer en oormôre weer en elke week, elke dag bel ek hom en die vraag vir hom, is my geldjies nog daar? Doen jy dit? Maar wat jy doen is dalk so een of twee bietjies verloor, man. Hoekom doen ons dit nie? Want ek het my geld gedeponeer en ek vertrou. Ek weet dit is nie altyd so maklik nie, maar daar's in die wêreld is onvolkome, maar dan vertrou ek die bank. Die instansie met daardie geld en ek rus, ek staan terug. Ek hoef nie elke dag te gaan vra as my geld nog daar is. Maar hulle gaan vir jou staan stuur net om jou te herinner te wys dis nog daar en dalk 'n bietjie gegroei. So die woordjie rus beteken ook om vry van kommer en angs te wees. Beteken ook om gesetel te wees. Die Engelse woordjie is baie so mooi. Beteken om gefestig te wees in die lewe, om veilig en geanker te wees. En dan verder ook daar die betekenis van om op iets of teen iets te leun of om dit staan te maak. En hier is 'n baie belangrike gedagte wat ons bietjie wil deel ook later in die boodskap. Maar wat veroorsaak by mense onrustigheid en onrus? In Jesaja hoofstuk 48 vers 22 lees ons die volgende: geen vrede sê die Here vir die goddelose nie. Daar's geen rus in iemand wie se saak met God nie reg is nie. Geen rus, geen vrede vir die goddelose nie. En dis een van die vernaamste redes waarom mense hierdie onrustigheid of hierdie rusteloosheid in hulle lewe ervaar. Daar's 'n paar ander redes ook. Hierdie is seker die vernaamste rede. Kommer oor daaglikse dinge, die sorges van die lewe. Dink wat die Here gesê het ons oor nie moet bekommerd wees nie, is juist baie mense se besorgdheid, is juist hulle worries en dit veroorsaak dat hulle rusteloos is. Die feit dat mense baie keer vir hulle self die vraag afvra of hulle lewe nie reg is nie, is my lewe reg? Doen ek genoeg? Kommer oor die toekoms, oor die lewe hierna, maak mense rusteloos. 'n Gewete wat hom kwel oor sonde waarvan jy bewus is, vat jou rus weg. Dinge van die verlede wat ek nie verstaan en nie glo dat dit vergewe is by die Here nie, dit vat mense rus weg. Enige bewuste sonde, verkeerde lewe, gaan nie hand aan hand met rus in jou binneste nie. Want jy kan nie. As geen rus, is daar dinge in jou lewe nie reg is nie. Dat daar ergens 'n verhouding verkeerd is, is daar ergens iets wat moet gaan regmaak, dan gaan jy nie rus in jou gemoed beleef nie. Dan natuurlik ook nog al die angs en die opstand oor die onreg in hierdie wêreld. Ek kry daagliks by dit en partykeer trap ek self met albei voete binne hierdie dinge. Dat 'n mens oor die onreg wat op hierdie stadium in die wêreld aan die gang is in ons eie land, ons kan nie hoe verder kyk nie. Jou so omstel dat jy onrustig maak. Dat jy rus kom verstoor as ek dit so kan stel. Is dit reg? Is dit te doen? Psalm 37, net so versie bygegee om u dit te verduidelik. Hy sê Psalm 37 vers 7 en 8: swyg voor die Here. Nou die woordjie, daai uitdrukking wat hy daar gebruik, swyg voor die Here beteken wees rustig, kom tot rus. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer. Dit klink so parlementêers. Laat staan die toorn en verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie, dis net om kwaad te word. Daardie woordjie laat staan die toorn. Wees nie toornig nie, beteken letterlik moenie toelaat dat dinge wat in die wêreld gebeur 'n vuur van opstandigheid, van oproerigheid in jou binneste aan die brand steek nie. Want die oomblik as jy daai vuur van oproerigheid en van opstand aansteek, dan versprei dit. En dan steek jy hom op. Dis ons mekaar opsweep.
dis ons baie keer simpatie kry. En op oude, dis ons eindelijk bezig met rustige story. Voor allemaal op ons. Ons moet rustig gaan. Jezus antwoord op die mens onder is, in haar tekst daar het ons gelees het, kom na my toe om al vermoeide belast, dat ek julle rust gee. Neem my juk op julle, leer van my, en ek is sagmoedig en nederig van haar, julle sal rust vind vir julle siele, want my juk is sag, en my las is lig. Wat beteken hierdie vers? Ek wil net so kortliks, na elke van daar die paar gedagtes in haar vers, jy kyk vanmorgen, en net vir die kortliks verduidelik, ek sê, kom na my toe. As julle sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast, daar die woordjie kom, is die uitnodiging van Godse kant op, om eers tot stilstand te kom. Een mens kan nie omdraai terwijl nog in beweging is, nie gaan omvoede. So die Here sê vir ons, kom na my toe, dat beteken, stop, kom tot ruste, draai om, kom na my toe, kom in gebed, neem jou toevlug na my. Precies soos Jesaja 8, Psalm 50 ook sê, as een hulp in benauwdheid is en een hoë mate proef, God is een toevlug in tye van benauwdheid. Maar die woord aan ons, gaan na hom toe, en dit is precies wat Jesus hier dan sê, as jy onrustigheid ervaar, kom na my. Stop jou activiteit, draai weg daarvan, en wend jou tot my. Na die tweede plek, hy sê, almal wat vermoeid en belast is, en hier is eindelijk in die groot mate te doen met almal wat bezig met hulle eie pogings om die Here te probeer beïndruk. En hy praat eindelijk hier in die groot mate met die fariseërs en die skrifgeleerdes, wat gedink het hulle kan God beïndruk met al hulle rituele, met hulle godsdiens en met al hulle eie werke. Dit maak jy moeg. Dit put jou uit. As jy dat ek moet probeer om God se gunst te wen, om God se gunst te verdien. En as na hulle by Jesus hiervoor as hy sê, allemaal wat vermoeid en belast is, belast hier al hierdie rituele, belast hier al hierdie wette van moed en moedies. Hulle laai hierdie las op mense, en nou sê die Heer op die karie beroep, hulle laai binnen pakke saam en binnen saam, en geef mense om te draai, hulle self nie so staat om te draai. So, my recht wees met God, gaan nie oor wat ek doen nie, en of ek het recht doen nie, en of ek genoeg doen. Dit laai net een las op jou, want jy gaan nooit weet of jy genoeg doen. En is juist daar die juk, wat Jesus sê, nie aan jou behoort. Dit is juist die juk, wat ek en jy nie onder moet wees. Want dit maak jou vermoeid, belast, dit maak jou klaar. Dan kom Jesus en hy sê, neem my juk op julle. Ek weet nie wie van julle ken boerdery en hoe juk werk nie. Hulle gewoonlik gedoen het, die oude dag, die dag, hulle grand trackers, implemente, oor jare, die primitieve plekke nog op die aarde, gebruik mense osse, of ander dieren om die te ploeg, en dan word twee dieren gewoonlik saam geplaas langs mekaar, dan word die juk oor hulle geplaas, dit is so implement wat oor hulle geplaas word, en wat hulle saam bind, hulle kan nie uitdaging, hulle moet saam trek. En wat hulle gewoonlik gedoen het, hulle het gewoonlik een ouwerige os, wat baie ervaring gehad het, en wat al gebiede wat is het op die ploeg saam met die jonge kerels. En het is baie keer maar een redelike ongelijke juk gebeur. En het is juist van hierdie juk wat Jesus praat. Hy sê, ek het die ervare, met respect gesê, die ervare ou ons. Kom val langs my in, jong Ossie. En kom deel die juk saam met my. Wat gaan gebeur? Die ou ons gaan aan die gewig dra. Die ander is nie daarom te leer. Tot hy uiteindelik op die plek is wat hy self ook kan doen, en wie ander kan doen. En dis die gedagte wat Jesus met sy disciples en met ons wil deel vanmorgen. Ons moet by hom kom inval, en hy sê, kom val in by my, kom wees ingebind saam met my, onder die selfde juk. Daarom kan hy vir hom sê, moe nie in die selfde juk trek saam met die ongelovige nie. Kom val in saam met my, en leer van my. Dis die volgende gedagte, hy sê, leer van my. Kyk, en luister hoe ek dit doen. Waar gaan ek sien hoe hy dit gedoen? Alleen ek nie hoor. Die mense wat al baie van die woordse ervaring op gedoen, en wat al in staat is om aan het ook te leer, die sê, leer van my. Kyk, en luister, met die Heilige Gees wat ek in jou lei, en leer om soos Jesus ook, onder hierdie juk te kan beweeg, en te kan dien.
kort en sê ek weer, is 'n swaar juk. Hy hoort nie op 'n kind van God. Kind van God hoort onder die juk van Jesus. En hy sê daardie las, hy sê, hy sal rus gee en jy sal rus vind. Dis tweeledig. Hy sê eers ek sal vir jou rus gee. Daardie gedagte van gee kom wanneer die Here jou en my vergewe vir ons sondes. Wanneer hy jou en my vryspreek, wanneer hy vir jou of my sê daar is dan nog geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Dan gee hy vir ons rus. Want nou het hy met my vyande gedeel. Hy het met my sonde gedeel. Hy het met alles gedeel wat my onrustig kan maak, wat my rus kan verstoor. Hy gee my rus. Wat moet ek hier nou doen? Nou moet ons wel inval sodat hierdie rus kan uitwerk in ons lewens. En solank jy saam met Jesus ingebind is onder die juk, vind jy rus. Daai woordjie vind kan ons ook vertaal by en jy sal rus beleef, rus ervaar. Jy sal rus geniet. Maar as jy nie eers die rus ontvang het wat Jesus gee nie, is daar geen manier wat ek rus gaan vind nie. Ek moet eers vat sodat ek kan ervaar. Jy vind dit wanneer ek saam met hom onder sy juk beweeg en leef. Een van die vertalings, Engels vertalings, ek is nie seker wat dit is, ek dink is die Good News Bible, vertaal Matteus 11 vers 8, dit is so mooi, hy sê, are you tired, worn out, burned out on religion, come to me. Get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me, and you'll learn to live freely and lightly. Hoeveel keer het ek al vir u gesê, lewe lig. Raak ontslaaf al die obligasie, wat betek is onnodig drang. So Bybelse rus is 'n volkomme vertroue wat rustigheid in ons gemoed bring, 'n tevredenheid en 'n vergenoegdheid met God, met dit wat Jesus aan die kruis vermag het, 'n rustigheid in myself en met myself en selfs in my omstandighede. Ek kan dit alleen verkry en behou deur geloof en gehoorsaamheid onderwerf aan my God. Dis 'n geloofsaak. In Hebreërs 4 vers 2 en 3 kan jy daarvan gaan lees en sê want aan ons het die evangelie ook verkondig, nie soos aan hulle, dis nou in die Ou Testament dis die Jode. Maar die woord van prediking het hulle nie gebaat nie. Omdat dit by die hoorders nie met geloof verenig was nie. Hulle wou nie glo nie. Hulle was moedwillig en in opstand geweest teen die Here deel dit en daarom het hulle nie die rus van Kanaan ingegaan nie. In die Ou Testament was Kanaan die beloofde land, hulle rusplek. Vandag het die lewe in Christus jou my rusplek. Dis nie meer 'n land nie, dis 'n lewe. Maar daardie land is 'n tipe van simbool vir wat ons in Christus sal ervaar. Ons wat geglo het, gaan wel die rus in. Jeremia 6 vers 16, dit is 'n bevestiging. Hy sê so spreek die Here, staan op die weë en kyk en vra na die ou paai, waar tog die goeie weg is en wandel daarin en julle sal rus vind vir julle siele. Maar hulle het gesê, ons wil daarin nie wandel. Jeremia 30 vers 15 praat hy maar by dieselfde, sê, want so sê die Here, Here, die Heilige van Israel, in terugkeer en rus lê julle heil. In stil wees en vertroue bestaan julle krag, maar julle wou nie. So rus is 'n saak van die wil. Dis 'n keuse. Jy het 'n wilsbesluit wat jy neem of jy wil rus en vrede hê of nie. Of jy tot rus te gaan kom of nie. Maar die wat na my luister sê spreke, sal veilig woon en gerus wees teen die skrik van die onheil. Rus, die definisie in Bybelse sin, ons het in die begin vir jy net so vinnig genoem, ek gaan net gou weer vir jy noem, nou het jy so 'n bietjie meer verwerking ontvang het van wat rus beteken. Beteken om aktiwiteit te staan, in die woorde, stop dit as jy dink jy kan met jou werke en jou eie pogings jouself aanvaarbaar maak vir die Here. Stop dit. Dit werk nie. Dit gaan nooit werk. Dit
gaan van niemand weg. So, rust betekent stop je activiteit om te denken je kan werken. Jezelf in die hemel in werk. Dit betekent om vry te wees van kommer en angst. En dan word my gewete uitgesond. My sonde is vergewe. En daar is geen veroordeling nie. Dit beteken om gesetteld te wees, om gevestigd te wees in die beloftes van die Here. Ek val nie rond nie. Die Here leer dit en daai en leer dat en dan lees ek dit en dan lees ek dat en elke keer as ek iets lees, dan word ek heen en weer gegooi. Dis nie rustig nie. Rustig te, om tot rustig te kom beteken om gesetteld te wees. Ek val nie rond tussen dinge nie. Beteken om veilig en geankerd te wees in Jesus en wat hy gedoen het. Ek is oortuig. En ek wonder of ek kinders van die Here het hierdie oortuiging. Ek weet, soos Paulus gesê het, ek weet aan wie ek behoor. Ek weet my sondes is vergewe. Ek weet ek gaan hemel toe. Ek weet oortuiging bring rus. Beteken ook om op iets of iemand te leen. Net soos jy nou in daardie stoel sit en lekker agteroor leen. Denk jy vir een oomblik aan die stoel. Want jy is net eenvoudig tot ruste gekom in daardie stoel. So wat Jesus sê, ek het hemel tot ruste kom en vertrou op die wat hy in die kruis genoem, dis genoeg, dis al. Dis 'n volkome werk. So dit beteken om volkome en alleen om Jesus te vertrou, dat hy in staat is om my te red, om my gered te hou, en terwyl ek gered en behou is, ook vir my te sorg. Dis vertrou. Dis rust. So wees nou rust. Kom tot rust. Kom tot rust by die Here. Ek kan rust in die wil van God, want dit is tot my beswil. Hy weet wat hy doen. Ek kan rust in die liefde van God, want is ewig, dis persoonlik, dis onvoorwaardelik. Ek kan rust in die voltooide kruisdaad van Christus, want daar het hy met alles gedeel, wat my hemel en kan hou en my rus kan verstoor. Ek kan rus in die genade van God, dat my altyd genoeg sal wees. En ek kan genade nooit verdien, want die oomblik as ek genade wil verdien, dan is nie meer genade. Ek kan rus in my verhouding met God, niks van my skei van hom nie. Ek kan rus in sy beloftes, want is so onwankelbaar en vast soos hy. Ek kan leen op al hierdie dinge. Is u vermoeid, belas, oorweldig deur dit wat in die wêreld aangaan? Is daar dinge wat u onderkry? Dat u onderhou? Dan sê Jesus vanmôre vir my en vir jou, kom na my. Kom almal. Kom ek gee vir jou rus. En jy sal rus vind soos wat jy dit uitleef. Ek lees van 'n ou oom en daarom sluit ek af. Wat langs die pad loop, daar in die van die oosterslande is, ek is iemand geskryf daar in Bangladesh, waar oor die waterbuffels ploeg en vracht te dra en so. En langs die pad loop, o man, hy is so krom. En hy het 'n bakasie op, wat hom nog krommer maak. Maar hy is die langs die pad, sikkel aan. En ou kom verby met een van hierdie buffelwagens. En hy stop langs en hy sê vir hom, klim op oom. En die oom klim op, en daar gaat hy met sy buffelwagen, oom agterop. En hy is een keer gryp, en hy sê terug, ek sien die oom sit, nog met die hele bakkaars net so op sy rug, sit hy achterop die wang. Hy sit die oomers by jou opmaak, en die Here sê, kom na my toe. Bring jou last na my toe. Maar dat wil ons nie vir hom gee, en hom los nie. Ons sikkel nog steeds aan met die hele opbakasie. Kom tot ruste. Kom tot ruste by die Here. Spurgeon het die volgende gesê: Do not tell me that there is no rest for us till we get to heaven. We who have believed in Jesus enter into rest even now. Why should we not do so? Our salvation is complete. The robe of righteousness in which we are clad is finished. The atonement for our sins is fully made. We are reconciled to God, beloved of the Father, preserved by His grace and supplied by His providence with all that we need. We carry all our burdens to Him and leave them at His feet. We spend our lives in His service
and we find His ways to be ways of pleasantness and peace. Dis tot rus te kom. As jy vermoeid en belas is vanmôre deur baie dinge, dan is die enigste manier om na my te kom. En ek sal jou rus gee. Leer van my. En jy sal rus vind vir jou siel. My juk is sag. Die Here sal niks oor jou op my pad toelaat wat hy nie saam met ons sal deurgaan nie. Want ons is in een juk saam met hom gebind. Onlosmaakbaar. Christ can make the rest of your days be the best of your days if he is the rest of your days. As jy in sy rus ingegaan het, dan kan van vandag jou beste dag is. Mag ooit. Leer van hom. Maar jy sal eers leer as jy na hom gekom het. Amen. Kom ons sê. Heere, baie dankie vir die woord. Dankie vir die uitnodiging vanmôre vir ons elkeen wat vermoeid en belas is. Belas is dalk met so baie dinge in hierdie wêreld. Heer, die volkome rus kom bied. Heere, ons kom buig voor u vanmôre, want ons het geen ander toevlug nie. Daar is niemand en daar is niks, nie pille of medikasie of een of ander vakansieoord of wat ook al wat vir ons rus kan gee, na die mate wat ons rus by u kan vind. Baie dankie dat u ons rus en ons heiland is. En dat ons dit nie by u vind nie, verkry nie, maar ook by u beleef. Tot vanaf die ewige rus sal ingaan. Amen. Vertrou ons in vrede. Amen.